Voorspoedige nuwe jaar. Nog 'n jaar snel ten einde, nog 'n jaar begin. En binne-in ons woel 'n klomp gedagtes en emosies oor die verbygaande en die nuwe jaar. Iewers in ons almal is daar mos 'n stuk afwagting en hoop. Daarom voel ons ook 'n stuk kleurvolle vrolikheid in die vuurwerkvertonings, in die oujaarpartytjies en die toeterblaas hier rondom ons met middernag se draai. Kom ek vra jou, hoe was jou jaar? Dalk kyk jy terug met groot dankbaarheid oor 'n klomp genade wat weer vanjaar oor jou lewe gespoel het. Miskien glimlag jou hart oor 'n nuwe lewe wat in een of ander vorm in jou wêreld begin het. Dit mag wees dat jy die pyn en slegte dinge van die afgelope jaar net wil vergeet, wil aanbeweeg na 'n nuwe fase van heling en vreugde. Dit kan ook wees dat jy vanjaar 'n goeie stuk groei in jou hart en in jou verhouding met God en ander beleef het. Of dalk nie. Miskien kan ek en jy, ongeag die getye wat die afgelope jaar oor ons gespoel het, kies om in die dae te onthou. Kom ons kies om die lelies tussen die modder raak te sien, dit in ons harte te bære en dit te onthou. Vir die komende jaar wens ek jou die volgende toe. Mag jy elke dag die son se blink nuwe opkomstrale in jou hart beleef en weet, dis 'n nuwe dag, 'n nuwe begin, nuwe geleenthede wat aan my gegee is. Mag jy beleef dat God se wil in jou lewe uitspeel en dat hy jou elke dag in sy grootheid dra. Ek bid dat jy liefde sal ervaar, dat die Gees van God se genade liefde deel van jou sal wees en jy dit daarom ook maklik sal uitdeel. Ek bid dat jy in 'n onderste bo wêreld, onderste bo na God sal kyk en ondanks die donker, die lig sal sien, die lig wat nooit uitgedoof word nie. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die diep werking van die Heilige Gees die jaar regtig jou deel wees.